Kate is 'n polisvrou, né, wat haar man doodgeskiet het. Sy sê is by mistake. Ons almal weet mos nou hy is nie waar nie. Maar terug na die punt toe. Sy sê die hof moet vir haar versagting gee omdat sy drie kinders het. Meen hy nie sy maak 'n worse sentence omdat sy die pa van haar drie kinders doodgeskiet het nie? Maar sy soek versagting. En die rede hoekom sy hom doodskiet is omdat hy het vir haar gevang by die sangoma. Maar her, een ding van ons polismense wat ek nie verstaan nie. Daar's 'n rede hoekom sy hom doodgeskiet het. Sy moet iets gaan sê het daar by hy sangoma het wat sy nie wil hê die polisie of 'n man of haar kinders moet uitvind nie. So hulle moet nou by die sangoma gaan doen. Wat het Kate daar gedoen wat vir haar so kwaad gemaak het dat sy haar man moet doodskiet omdat hy vir haar gevang het? Investigate julle fucking sake, man. Fucking slaap op by dit, man.